Goeiemôre, dit is vandag ek weet nie wat se dag dit is. Boeie, ek dink dit is vandag donderdag. Ja, dis donderdag. Wat het ek aan? Skus julle maar my dae en my brein is nie so lekker vandag hierdie week nie. Okay, so ons praat nog steeds nie oor die hare nie. Oh my goodness, daar's nog goedjies in daar ook. So wat het ons aan vandag? So as julle sal sien, ek het 'n mooi pink oogie gedoen om te pas by hierdie truitjie. Ek het klaar my hangertjies aangesit, so ek het my leier enetjie aangesit, die 3. Ek kan dit nou net 'n bietjie daar, maar net daai so 3, want ek wou dit nou nie op kamera doen nie, want dit vat nogal se rukkie. Wat oorbelle aan betref, gaan ek hierdie beautiful oorbelle aansit. So hy het 'n pink en 'n pers, so hy pas nou so lekker by hierdie. En dit is van Lovisa. Kijk hoe mooi lekker hy. En dan vir my lip gaan ek nou soos 'n perserige kleur doen, maar ek het nie so 'n kleur lip liner nie, so ek gaan nou maar 'n pink lip liner aansit en kyk hoe dit werk. Ek het nou vir my 'n donkerder lip liner bestel. Maar dit nog nie gearriveer nie. Net om dimensie aan my lip te gee, so sit ons nou maar die pink aan. Hierdie gaan in elk geval oorgaan. So hierdie is ook van Avon en dis Wine with Everything. Op die stadium kan ek nogals doen met Wine with Everything. So hy is amper so maroon kleertjie. En dan vir parfum gaan ek hierdie ene van Banderas opsit, Icon. O, hierdie is super lekker. Hy het is ook 'n floral. Kyk, ek is maar 'n floral mens. Ek hou van 'n floral reuk. Maar hy is nie oorweldigend blomme nie. Dit is so 'n bietjie floral, vanilla, klein bietjie sandalwood, so tipe van kombinasie. Ek is nie 'n expert op geure nie, so ek los dit nou maar vir die mense wat weet wat hulle van praat. En dan kom ons kyk wat het ek aan. So ek het 'n dra swart pleather met hierdie donker pink perse soos 'n fuchsia kleur truitjie en ek het net 'n swart hempie onder aangetrek want hy's nogals laag en kry is gewoonlik geneig om my bietjie te krap en dan het ek net my swart bootsies aan. En dit is dan die look vir donderdag. Geniet julle dag. Be blessed.